Sê met u, God is liefde. God is liefde. Jy moet het weer sê. God is liefde. Jy moet het weer sê. God is liefde. Moet so 'n thema kan almal moet weet wat ons gaan lees. Dis die skrif wat al die meeste gepreek is, glo ek in die geskiedenis tot vanmôre toe. Kom. Dis nie stop. Kies. Is dit die eerste? Ok, prys die Here. Halleluja. Kom ons lees Johannes 3 vers 6. Ag, ek wil vra voor ek begin. Jy sien nou baie ouens het sulke sakke aan soos wat ek aan het vanmôre. Jy moet nou nie uitvoel nie. Dis die soldate se klere dra. Dis hulle uniform wat hulle moet aantrek vir die 3 maande se opleiding wat ons in is. Ok, so. Kom ons akkommodeer mekaar. Die Here haat kliks en ons haat ook kliks. So, dit word nie gedoen om kliks te veroorsaak nie. Dit word gedoen in die liefde van die Here. Halleluja. So, ons kon net so wel 'n T-shirt aan gehad het vanmôre. Maar nou ja, hierdie dingetjie kos maar R20 geheel en ons soos hy is en jy kan nie 'n T-shirt koop vir R50 vandag nie. Behalwe as hy mekaar uitval nie. Verstaan jy wat ek vir julle sê vanmôre? So. Ok, hierdie is ook 'n roukleed van die begin af in die Bybel. En ons rou omdat Christus nog nie gestalte in ons gekry het soos wat hy moet nie. Want baie van ons drink nog melk, ons het nog nie by die vaste spyse uitgekom nie. En daarom rou ons daaroor, ons hou begrafnis, omdat Japie nog leef en hy's nog nie dood nie. Ek glo hy leef nie meer nie, ek glo hy's dood, maar as ek my kry, dan sien ek, wanneer ek die goeie wil doen, dan staan die kwaad in my by. Amen. So sê Paulus. Amen. En Paulus sê, wees my navolger. So, as hy sulke woorde kon gesê het, en op die laaste dag van sy lewe, op die einde van sy lewe, toe sê hy, nou is ek leeg. Ons probeer vol word. Hy word leeg. Leeg van homself en vol van die Here. Dis waar ons moet uitkom. Ons lees vers 16. Want so, ek wil hier met onderstreep, so, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun, onderstreep, enige gebore seun, gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, onderstreep glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Dis daarom 'n mooi skrif. So waar, dit is daarom 'n mooi skrif. Vers 17, want God het sy seun in die wêreld gestuur, opdrag, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan. Hoop die tyd uit, want die dae is boos. Soos nie nou in daardie tyd nie. Vers 20, want elkeen wat kwaad doen, onderstreep dit, elkeen wat kwaad doen, haat die lig, en kom nie na die lig nie. Wat gebeur as hy na die lig kom? Hier is die antwoord, dat sy werke nie bestraf mag word nie. Vers 21, maar hy wat die waarheid doen, kom na die lig, sodat sy werke openbaar kan word, dat hulle in God gedoen is. Sjoe, dis daarom 'n mooi deel hierdie. Ek dink van die begin van tyd af, is daar een woordjie. Hierdie woordjie is misverstand. Misverstand. Ek glo een en elkeen van ons wat vanmôre hier is, iemand het jou al misverstaan. Of jy het iemand al misverstaan. En ek dink dit is 'n groot woord vanmôre, want waaroor ek vanmôre wil praat, die een bo alles, is die een wat die meeste misverstaan word. En dit is wat ek graag
deur die hulp van die Heilige Gees vanmôre by u wil bybring, dat ons baie keer God misverstaan. Ons doen sonde en dan kom die duiwel en dan lieg hy vir ons en hy sê vir ons, nee, dit wat jy nou gedoen het, is daar nie meer vergifnis vir jou nie. Of hy kom lieg vir jou en sê vir jou, nee, ou broer, nou het jy daarom maar droog gemaak. Die Here sal jou nooit kan vergewe vir dit wat jy nou gedoen het. En dan bly jy ons sommer by die huis. Maar ek dank die Here vir die skrif wat sê, al brand die lampe dof, hy sal nooit uitdoof nie. Met ander woorde, as ek en jy Christus aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om hom aan te neem, aan hulle wat in sy naam glo. Ek en jy net vanmôre in die Here Jesus Christus kan glo, onvoorwaardelik. Wil ek vanmôre vir u sê, is jy alreeds gered. Die ander goed wat bykom agterna, dis 'n bysaak. Vanmôre is die belangrikste om in Jesus te glo, die seun van God, en dan weet u vanmôre, u is gered. Deur jou geloof sal jy gered wees. Ok, so ek wil net die misverstand vanmôre probeer opklaar, wat daar by baie is, rondom God, en dat God die mens haat, en dat hy die mens wil vernietig, en dat hy in die hemel sit met 'n groot boek, en hy skryf alles neer, wat ewer ek en jy doen, sodat hy ons kan help toestuur. Want dis wat baie ouens glo daar buite. Sies tog. Omdat hulle nog nie die God van liefde ontdek het, wat ek en jy het nie. Prys die Here, glo my, as jy sonde gedoen het en jy maak droog, dan gaan jy geroer word daaroor, want die Here het sy Heilige Gees aarde toe gestuur, en ons word gedissiplineer deur die Heilige Gees. Hoekom word ons gedissiplineer? God stuur omstandighede op jou en my pad, om ons in drukgange in te sit, om sekere goed in ons lewe uit te werk, en aan ons te openbaar, want hoe anders gaan ons weet, wat is verkeerd in jou en my lewe, as hy dit nie deur sy Heilige Gees openbaar. Hy stuur nie vir net 'n teksie op jou pad, om vir jou te wys, of jy het nog 'n probleem met rasisme, of jy het nog 'n probleem met die meer, of jy het 'n probleem met haastigheid, om haastig by die werk te kom. Hy stuur nie daai toets verniet op jou pad nie. En almal sê, ja, die duiwel het nou weer vanmôre hierdie teksie op my pad gestuur. Nee, God het hom op die regte tyd wakker gemaak, en hy het geweet wat die tyd jy opstaan, sodat hy jou by daai presiese rou word. Daar het hy dit alles gereed vir jou, om gedissiplineerd te word deur die Heilige Gees. En in steede dat ons dit sien as 'n blessing, sien ons dit as die duiwel wat nou weer besig is. En die duiwel kry alweer 'n regwerkie, en hy het niks eens gedoen nie. Verstaan nie? Die duiwel se naam word meer genoem, baie keer as wat God se naam genoem is. Glo my, hy is 'n werklikheid. Maar weet jy, Christus het aarde toe gekom, om die werke van Satan te vernietig. En toe hy wegvaar hemel toe sê hy, ek gee aan julle dit wat ek gehad het op hierdie aarde, en dit wat ek het, ek gee vir julle alle mag in die hemel, op die aarde en onder die aarde. Want hy gee vir Petrus die sleutel, en hy sê, van nou af kan jy oopsluit en toesluit. So hy gee vir ons autoriteit, sodat ek en jy as sy liggaam op hierdie aarde, nog steeds Satan se werke kan vernietig. Verstaan nie? Ons moet dit net glo en aanvaar. Dit het klaar gebeur. Die ding is, ons glo dit nie, en daarom sukkel ons met hierdie goeders, van die môre tot die aand. Ons glo nie, ons is klaar gekruisig nie. Ons sukkel nog om gekruisig te word. Daarom het ons nie 'n opstandingslewe nie. Daarom moet ons bly bely oor al die goed wat oor ons pad kom. As ons dit net kan snap en glo, maar Christus het dit klaar vir my gedoen. Ek moet net in Christus kom en dit aanvaar, dan is dit myne. Prys die Here. Neem dit net jou nou maak vanmôre. Ok, as ek vanmôre kan begin, deur te verduidelik. Daar was 'n jong man, en die jong man het in die straat afgeloop, en op pad op dieselfde straat, het 'n ouerige pastoor aangekom na hom. Terwyl hy op pad was na hom toe sien hy maar hierdie jong man is diep in gedagte, en hy het iets wat hom vreeslik bekommer. En terwyl hy so naby hom kom, is die jong man so bly om hom te sien. Hy sê, pastoor, ek is so bly om jou te sien, en hy begin so uitbars in trane, en hy huil iets verskrikliks.
En die pastoor sê, maar wat is die probleem? Wat gaan aan? Wat is fout? Hy sê, maar ek het hierdie brief gekry en hy haal die brief uit sy sak uit. Hy sê, is 'n verskriklike brief. Ek het hierdie brief kom van 'n prokureur af. En hy lê weer. En die pastoor sukkel om hom te bedaar, tot bedaring te bring en uiteindelik sê hy vir hom, maar wat is die probleem? Wat staan in die brief? Wat is so erg? En hy skud net sy kop en die trane loop. En hy sê, al wat ek weet is die brief kom van die prokureur af. En as 'n ding van 'n prokureur afkom, moet jy weet jy het moeilikheid. Want prokureur stuur net briewe met moeilikheid. En die pastoor sê, gee jy om as ek die brief lees? Nee, seker sê hy, gee nie dan met die pastoor. Hy sê hy wil hom nie lees nie. Die pastoor vat die brief en hy maak hom oop en hy lees hom en hy vra wat die man. Jy seker jy het nie die brief gelees nie? Die man sê ja. Ek wil nie goed lees wat van die prokureur afkom nie, dis net moeilikheid. Hy sê, wel hierdie brief sê, as jy nou so en so 'n plek toe gaan, een van jou familie het afgesterwe en het die helfte van sy erfporsie, of dit wat aan hom behoort, aan jou oorgelaat, en jy kan nou dadelik gaan en 100.000 pond gaan haal. Jy sal nou dink vanmôre, daai man is nie lekker in sy kop nie. Maar ek en jy doen presies dieselfde met die Here. Ons doen met God, wat liefde is, presies dieselfde. Hy het al die goed vir ons gegee en gedoen. En ek en jy glo vanmôre dat hy hierdie vreeslike God is, wat jou en my straf om elke hoekie, om elke hoek 6 van die bestes gee. Kyk, hy tigtig diegene wat hy lief het, sê Hebreërs 12, baie mooi. Hy sê, ek tigtig diegene wat ek lief het. En hulle wat hulle nie laat tigtig nie, is die eie seuns en eie dogters nie. Hulle is stiefkinders. So ek laat maar liewer dat die Here 'n paar toetsies op my pad bring, sodat ek kan groei in die volmaaktheid, of opgroei en ingroei, en saamgroei in Christus, tot op 'n dag, wat ek kan sê, nou leef ek nie meer nie, Christus Jesus leef nou in my. So ek laat liewer dit toe, as wat ek vanmôre sê, nee Here, wag 'n bietjie, los my maar uit. Moenie hierdie toetsies op my pad bring. Maar het jy dan vir my gesê, hoekom moet ek by die berg gaan? Daar's 'n korter pad om die berg. Om die berg groei jy nie. Jy moet oor die berg om te kan groei. Koning Dawid sê, al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie, want die stok en die staf dis met my. Met ander woorde, daar is 'n dag wat ek bo op die berg is en ek kyk af onder toe, en hierdie berg is die berg van verheerliking, die berg van oorwinning, en hier rejoice ek. Maar wie wat in daai oorwinning kyk ek af en ek sien, om by die volgende bergtop uit te kom, moet ek deur die dal van doodskade wees. En dis gewoonlik op jou laagste. Daar voel jy nou gaan jy sterwe. Daar voel jy kyk die dood in die oë. Dan, maar jy moet deur hierdie dal gaan voor jy weer op die volgende berg kan kom. Ons is veronderstel om al die tyd op die berg te wees. Al is ons in die dal. Want ons is veronderstel om God te prys, al gaan dit sleg. Al gaan dit goed. Al gaan dit opdraand, al gaan dit afdraand. Hierdie evangelie, sê daai liedjie dit so mooi. Kan jy verstaan wat ek vir die sê vanmôre? Okay, so baie van ons is soos hierdie jong man. En ons behandel God soos hierdie prokureur. Ons het 'n brief gekry wat ek en jy net moet lees. En in hierdie brief staan alles, jou erfporsie, alles wat jy in God het, is in hierdie brief. Maar die meeste van ons wil nie die brief oopmaak en hom lees nie. En daarom verstaan ons dit nie. Kan jy verstaan wat ek vir julle sê vanmôre? Ons verstaan nie, maar ons is mede-erfgename in Christus Jesus. Ons is meer as oorwinnaars in en deur Christus Jesus wat ons die krag gee. Ek en jy verstaan nie hierdie goed nie. Daarom sukkel ons met dit. En weet jy hoekom maak ons misverstaan? Omdat ons nie die woord lees nie. Baie ouens se Bybels bly so toe totdat hy Sondag by die kerk kom. En jy kan hulle gou agterkom. As jy byvoorbeeld 'n skrif wil lees in Amos, kom ons gebruik maar Amos vanmôre. Amos wat net 'n paar bladsye is. Of kom ons vat Jona vanmôre. Jy wil 'n skrif in Jona lees wat net 2 blaaie is.
En dan sal jy sê, kom ons gaan saam lees in Jona 1 vers 6. En dan wag jy, en dan hoor jy bly hulle. En dan kyk jy en sien, dan bly hulle weer terug. Dan bly hulle weer vorentoe. Jy kom so gauw agter, wie lees jy sy Bybel nie? Kan jy verstaan wat ek vanmôre vir jy sê? Kerk van die Here. En dis eintlik 'n skande voor die Here, want weet jy, ons het engele wat hier tussen ons is, as dienende geeste. En weet jy, ek wonder wat met hulle dink partykeer. Ek dink hulle is ook maar mooi gesig partykeer, namens ons, kry hulle skaam, omdat hierdie brief wat God vir jou en my gegee het, ons wil nooit lees nie, nooit oopmaak nie. En daarom is die meeste gelowiges, leef hulle loop en val Christelike gelowige lewe. Dis omdat hulle nie verstaan wat die beloftes is wat God vir jou en my as kind gegee het. En dan wil ek vanmôre net hier stil staan. Dit help nie, jy bly net 'n kind van God nie. Jy moet opgroei in volwassenheid. Want as jy 'n kind bly, het jy nie 'n erfporsie nie, behalwe as jy 21, hulle het dit nou verander na 18 toe, behalwe as jy 21 jaar oud word, dan kan jy eers reg kry op jou erfporsie. Met ander woorde, 21 beteken volwassenheid. Ek en jy het geen erfporsie as ons nie opgroei en volwasse word, en dan kan ons eers 'n erfporsie kry. En die meeste gelowiges sukkel met die erfporsie, want hulle is nog nie 21 jaar oud nie. Hulle is nog babas in doeke. Wie ek nou gesien 7 jaar, 8 jaar, as daar hulle kotte, hou hulle die kotte vas, en skree, en die kot, hy is al 7 jaar, 8 jaar oud, hy is al skool gegaan, dan skree hy nog in die kot. Doeke is nog nat. Nog nooit eens gepotty trein. Ek het hulle al gesien in die kerk van die Here, groot babas. As jy so kyk, jy sien, hy is al 'n toppie nie. Hy is 'n toppie. Hy is seker 44. Maar as jy so kyk, jy sien, maar hy het nog altyd 'n doek aan. Hy het nog nooit by die 44 jaar oud uitgekom nie. Hy is nog altyd 3 en 4. Hy tenter nog. Hy doen nog al hy goed met kleintjies doen in die kot. En die pastoor nou net iets sê, wat hy nou nie wil hoor nie. Ou broer, hy gooi sy pop uit die kot uit. Dis babietjies, wat nog nie opgegroei het. Dis verskriklik om te sê in 'n kerk. Kry jy ouens wat 30 jaar op die pad is, 40 jaar op die pad is. En dan vertel jy my broer, ek is al 40 jaar op die pad. Maar die eerste toetsie, dan word ek bloedrooi. Jy dink ek gaan nou beroerte aanval kry. Die eerste toetsie. Verskriklik. Dan kom jy eintlik agter. 30 jaar gemors, want hy's nog 'n babie. Hy het nog nooit die volle gestalte van Christus het nog nooit tot sy reg gekom in hom nie. Mooi is die gesindheid van die Here Jesus nie. En die kerk het so tekort aan dit. Van die pastoor af reg deur vanmôre. Het so tekort aan die liefde van God. Ons sê God is liefde, maar die kerk is leeg. Hoe werk dit? Kan jy verstaan wat ek vanmôre vir julle sê? Ons het almal 'n probleem met dit. As jy liefde het vanmôre, weet jy wat? Die boemelaars sal rondom jou sit vanmôre, want jy sal hulle trek soos 'n magneet. Kan jy verstaan wat ek vanmôre vir die kerk van die Here? Praise the Lord. Ons gaan 'n bietjie verder. Daar's 2 groepe mense, met ander woorde, wat ek en jy kry in die kerk. Of buite in die kerk. Een groep het die Here Jesus Christus aangeneem. En dan hulle het hy mag gegee om kinders van hom te word. Die ander groep het hom nog nie aangeneem nie. Hulle is daar buite rond en hulle wil hom nie aanneem nie. Want die oomblik as hy hom moet aanneem, moet hy sy sonde los. Hy moet 180 grade omdraai, want hy kan nou nie meer by die Here wees een dag en by die duiwel die volgende dag. Hy moet, ergens moet hy besluit en 'n keuse maak. Ek neem nou die Here aan en nou maak ek klaar met al hierdie goeders. Want dan alleen kan God jou verlede uitwis.
Anders dan loop jy nog met jou verlede, elke nou en dan is jy by jou verlede, en dan is jy weer by jou toekoms, en dan is jy weer by jou verlede, en dan is jy by jou toekoms, en dit maak van jou en my jou oorspelig. Want die dag as ek en jy Jesus innooi, dan word ons sy vrou. Want die kerk is mos sy vrou. Dan word ons sy bruid. Nou ek kan mos nou nie meer gemeenskap gaan hê met die wêreld daar buite nie. Ek kan mos nou nie meer terugkeer na sonde toe nie. Hy het my dan uitgehaal. Kan jy verstaan? En dis die probleem met die meeste van die ouens wat terugkeer in sonde. Dis hulle wat sê, hierdie God, nee, hy wil dit straf, hy wil dit slaan, hy wil dit hel toe stuur. En dit is waar die probleem kom. En dis 'n misverstand vanmôre wat ons wil opklaar. 'n Paar jaar terug het ek met 'n jong man gepraat. Terwyl ek met hierdie ouetjie praat, ek wil hom na die Here toe lei. Toe sien ek nee, stoei. In elk geval ek het hom gelos. Die man nou teen sy sin dwingende dinge nie. Hom gelos en so 'n maand of 2 daarna, toe loop ek jou weer aan. Ek sê, hoe gaan dit met jou? Wanneer kom jy kerk toe? Nee, pastoor, ek gee nie om as ek en jy vriende is. Maar moenie met my oor Jesus praat nie. Dis ouens in hierdie kerk wat nie baie kerk toe kom nie. Jy sien ons so once in 'n blue moon. Wat al vir my gesê, Japie, ek en jy, ek wil net vriende met jou wees. Ek wil niks met die godsdienst te doen hê. Sê ek, hoe jammer dat jy nie besef wat jy verloor nie. Ja, maar ek hou nie van hierdie kerk nie. Hierdie kerk, hoe jammer dat jy met 'n kerk besig is. Dit is die probleem in die kerk ook vandag. Hulle is besig met kerk. Nou plek ons by Jesus uitkom. Want as ons by Jesus uitkom, dan val al die tradisies en al die ou goeders weg. Kan jy verstaan wat ek sê vanmôre? OK, ek sê weer die ouetjie, ek sê nee, wag. Ek verstaan nou nie die besigheid. Hoekom jy nie die Here aanneem nie? Hy sê nee. Hy sê toe my boetie 6 jaar oud was in 'n tentdiens, toe gee hy sy hart vir die Here. En daai boetie van my, toe hy 12 jaar oud is, toe gaan hy dood. En dis alles die Here se skuld. Dis alles die Here se skuld. En daarom wil ek nie die Here dien. Want ek is bang ek gaan ook doodgaan. En daar's baie ouens daar buite wat met dit rondloop. Wat mense afgesterf het in hulle families wat die Here gedien het. En dan voel hulle, nee, ek gaan nie die Here dien nie, want nee, dan gaan ek ook dood. Dat ek maar liefste hier bly waar ek nou is. Ek is happy waar ek is. Hoe kan ons God net nie verkeerd verstaan en misverstaan nie? Verstaan nie wat ek vanmôre vir u sê? So misverstand rondom al hierdie goedes. In my kamer sê vanmôre gaan ek die misverstand opklaar vir u. En ons gaan by 'n punt uitkom waar ons besef, maar God is liefde. Johannes 3 vers 16 sê so mooi. Hy het sy seun gestuur sodat hy kan sterwe op 'n kruis, vermoor, sodat ek en jy vandag kan lewe, en 'n ewige lewe kan lewe. Want as ons net 'n bietjie verder kom vanmôre, en ons kom by die geestelike kant uit, dan besef ons, maar wie daar is 'n ander lewe, wat 'n werklike lewe is. Hierdie is net 'n onsigbare lewe. Môre of vanmiddag, of dalk nou hier voor in die kerk, ek is nog besig om te preek, en daar lê ek en hulle bel my double. Kan jy verstaan wat ek sê? My lewe is nie my hande nie, dis in God se hande. U lewe is nie vanmôre in u hande nie, dis in God se hande. En hy besluit, en ek was al in 'n diens waar die ou man net styf geskop het in die banke. Hulle het gedink hy is onder die krag, onder die salwing. En in tussentyd te blaas hy sy asem. Toe sê hy, ou broer, wat 'n diens. Wat 'n diens. Die helfte wil hom opwek in die doodheid en die ander helfte sê nee, wat ons moet nie. Nou moet ons die ambulans kry. Nou moet ons vir afbod bel. Nou moet ons wat 'n diens. Daai môre om te sien watter ouens wil wat goed doen. Ek wonder wat sal hierdie kerk môre doen. As ek skielik hier moet slyfskop hier voor op die mat. Dink jy eendag gaan opstaan en sê, "Wow, ek kom uit op uit die dode. Kom, staan op." En wat ouens as jy nie wil, dan draai jy dit maar.
En wat nou ons gaan sê? Nee, kerels, nou moet ons reël vir begrafenis. Ons moet nou hoofkantoor, maar hoofkantoor is nou toe vandag. Nou wonder ek, waar gaan ons nou pastoor in die hande kry? Hoor jy wat ek vir die sê vanmôre? Ek wil vanmôre weer vir die sê, God is liefde. Hy het sy seun gestuur, sy enigste het ons nou gelees, om te sterwe, sodat ek en jy vanmôre kan lewe. En ewig kan lewe. Weet jy, ons het sleutels hemel toe. Maar ons kan in die hemelse plekke wees in die Bybel. Ons kan nou al daar wees. Ons hoef nie eendag te wag tot Jesus ons kom haal nie. Ons kan nou daar wees as ons in Christus inkom. En Christus kom in ons en hy sê bly in my soos ek en julle. As ons in mekaar inkom. Wonderlik is dit net nie. In daai oomblik nie is jy in hemelse plekke en jy regeer saam met hom. Nou al. Lyk die kerk vir soos regeerders. Broer, hulle preek net voorspoed. Vandag. Voorspoed. Kyk hoeveel geld kan hulle uit mense se sakke uitpreek. Dis waarmee die kerk besig is vandag, want hulle vertrou God nie meer nie. Hulle loop nie meer die pad van die kruis nie. Hulle sing glad nie meer daai koortjie daar die ou liewe kruis nie. Kom kniel by die kruis nie. Hulle daai goed uitgehaal uit hulle woordeboek uit, woordeskat uit. Ek kom eendag by 'n familielid van my se huis. En terwyl ek daar in die huis is, toe kom daar 'n ouetjie, maar hy is nou baie slim. Hy is nou by die universiteit en hy is baie slim geleerd. En ek praat so met hom en ek sê, hoor ek, jy nie maar jou hart vir die Here gee nie. Nee. Hy God van julle, nee, ek wil hom nie dien nie. Nee, wat? Hy sit net met 'n boek in die hemel en hy skryf alles neer. Dis die ou wat ek net van gepraat het. Hy skryf elke dingetjie neer wat jy en ek doen. Hy sê, dan sê hulle ook nog vir jou in die kerk, alles word opgeskrywe, elke gedagte, elke ding. Nee, so God wil ek nie dien nie. Wat net om elke hoek en draai my hel te wil stuur. Nee, so God wil ek nie dien nie. Nou wonder ek nou vandag. As hy dan nie so God wil dien nie, wat so God wil ek nie? Weet jy, ek het nou nie vergeet om die boek saam te bring. Ek lees van 'n man, hy noem homself dokter so en so. Dat ons nou in die era aanbeweeg. Hulle glo glad nie, daar's 'n gees binne 'n innerlike mens wat met die Heilige Gees kan kontak maak nie. Hulle glo ons bestaan net uit 'n siel en hierdie liggaam. En dan alles wat ek en jy doen ons deur ons sielekrag. Jy weet ons bid altyd die sielekrag. Sê Here, ons bid nie vlees en ons bid nie sielekrag. Want ons wil hê die Gees moet werk. Want die woord sê, alle wat God aanbid kan hom alleen in gees en waarheid aanbid. En nou skryf hierdie man, gaan hy verder en hy sê, die mens weet net nie hoeveel hy met sy sielekrag kan doen nie. En dat deur sy sielekrag kan hy, ja, hulle buig varke, hulle buig messe, hulle doen hulle snaaks so goed. Maar weet jy, dis alles demonies. Dis nie wat God van ons van die begin af wil gehad het nie. Dis die krag wat hulle het. Maar weet jy wat, ek sien hierdie vrou, sy loop agter Paulus aan, die hele tyd en sê, ja, hulle verkondig Jesus, ja, hulle. En dan gaan 2-3 dae verby. En ek dink vir myself, terwyl ek die stuk lees, sê ek, Here, hoekom draai Paulus nie om en bestraf hierdie vrou, die gees wat by haar is? Van waar sê nie? Maar 2 dae verby, 3 dae verby, en ek dink jy op die 3de of die 4de dag, hier draai Paulus om en hy bestraf die waarsê gees, woep, daar is die ding weg, daar is allemaal kwaad vir hom, gooi hom in die tronk, want nou kan hulle nie meer geld maak weer daar nie. En ek wonder, maar hoekom het dit nie die eerste 2 dae, hoekom nie die eerste dag of die 3de dag, hoekom het Paulus dit nie gedoen nie? Weet jy, die Here praat so met my deur sy woord, en hy sê vir my, daar is 'n gawe, die onderskeiding van geeste. En dit opereer nie soos wat ek en jy wil en wanneer ons wil nie. Dit opereer wanneer die Heilige Gees dit aan jou en my openbaar. Dis die Gees wat by daai persoon is. Maar in die tussentyd gee God hierdie vrou kans wat agter hulle aanloop. Want Paulus hulle verkondig die evangelie. Hy gee haar kans om uit haar eie uit te luister na die woord en haar te bekeer. Maar na die 3de dag, toe openbaar die Heilige Gees aan Paulus en hy bestraf hierdie waarsê gees en onmiddellik is dit weg. Nou ek wil vanmôre vir u sê, dit is vir my 'n teken dat God liefde is. Want weet jy hoekom?
Hy kon haar die eerste dag ontbloot het al en bestraf het, maar God gee haar, hierdie vrou, wat 'n waar sê heks is, hy gee haar tot nog 'n kans vir 2 of 3 dae, voor hy haar openbaar vir wie sy is. Hy gee haar kans, u sit vanmôre hier, en baie van ons het meer kans as ander ouers al gekry, tot vanmôre toe. Maar tog, is baie van ons, as ons hier uitgaan, gaan ons weer terug na ons ou lewe toe. En as ek sê die ou lewe, dan beteken dit, dan van die ou natuur maar weer oor, as ek by die huis kom, en dan luister ek maar weer vir Japie, en dan maak ek maar weer soos wat Japie wil hê. Maar God vanmôre, in sy groot liefde, wil jou en my genadig wees, om te sê, wie ek probeer al die tyd nader aan julle kom, maar julle probeer elke keer wegkom van my af. Dis 'n misverstand wat ek en jy vanmôre het. Glo my, God is liefde vanmôre. En wat God wil doen, van die begin af wil hy jou en my nader aan hom hê. Hy wil hê ek en jy moet deel wees van hom. Weet jy, in die begin was die tabernakel daar. God is hy in die hemel. Hy skryf hier in sy woord, hy sê ek is in die hemel en julle is op die aarde. Maar God maak 'n tabernakel. Hy sê Moses maak 'n tent, want ek wil tussen julle bly. En op 'n dag toe kom hy met die volmaakte plan van Jesus Christus. En nou het elkeen wat hier sit vanmôre die geleentheid dat hy binne in ons bly. Nie in 'n tent in ons agterjaar of in die logeerkamer nie, maar binne in jou en my. En ek en jy, dis wat God moontlik kom maak het vir jou en my. Sal jy sê, dis 'n God wat nie liefde het nie, wat so gemeenskap met jou en my wil hê? En al wat ek en jy moet doen, is wegkom van die misverstand, dat hy 'n God is wat my gaan straf. As ek dit gaan doen, gaan hy gestraf word. As ek dit gaan doen, gaan hy gestraf word. Hy is 'n God van liefde vanmôre. Hy gaan rekenskap van jou eis. Want op die woord wat gestalte gekry het in jou en my, daarvolgens gaan ek en jy geoordeel word. Waarom gaan nie een van ons dieselfde oordeel gaan nie? Want baie van ons verstaan nog nie die skrifte nie. Jesus vaar op hemel toe en hy sê, net voor hy wegvaar, te sê, Vader, ek bid dat jy hulle verstand sal open, dat hulle die skrifte kan verstaan. 3,5 jaar by Jesus Christus, maar die Bybel sê hulle nog nie die skrif verstaan nie. 3,5 jaar. Kan jy verstaan wat ek vanmôre vir u sê? Ek weet ek is hastig met u. Ek weet, party van die babatjies wat ek al 'n komkommer voer en 'n stuk steak voer, wat hier in die kerk is, want ek is ook nou 3,5 jaar hier. Kan jy verstaan? Maar verdra my maar daarmee. Ek wil graag hê u moet opgroei. Ek wil graag hê u moet deel word van al ander goedes. U moet 'n hemelse visie kry. Nie meer 'n aardse visie nie, want party van ons loop soos hoenders hier op die grond. Ons kyk nooit op nie. Kyk net op as die valk daar doodgaan. Die weet dit mos, dis mos wat die hoenders doen. Dan skree hulle hard, maar hulle kyk eens na hulle maas toe, want daar's nou skade weer, die skade weer. Hulle het nie die valk gesien nie. Hulle sien die skade weer, terwyl hulle eet sien hulle, hier kom 'n skade weer, dan hoor jy al die hoenders. Ons het mos 'n paar hoenders gehad hier agter. Ek weet hoe werk die goed, man. Hardloop die hoenders, dan skree hulle, want hier het nou skade weer oorgegaan, so hier moet 'n valk of 'n ding wees. Hulle kyk nie eens op nie. Ek en jy's arende vanmôre. Ons is die hoenders nie. Maar die duiwel hou ons met die aardse goed besig, want ons is uit die aarde aard. Daarom hou ons is so lief vir die aarde. Ons maak net by mekaar huise, karre, ou broer bankrekeninge, allerlei goede soos ons nooit weggaan nie. Ek dan God vir Abraham vanmôre wat gesê het, Lot, vat jy maar jou steenhuisie daar binne in Sodom en Gomorra, maar ek bly in 'n tent. As die Here vir my sê ek moet nou waai, dan waai ek nou. Ek dank God vir hierdie tent vanmôre wat er niks vas is nie. En as die Here kom en hy sê trek uit jou tent binne, ek is hier, dan gaan ek. En in een oomblik sê die Bybel gaan ek verander en ek is weg, man. Halleluja. O nee, Here, wag. Wat van my huis? Wat vir 'n kar van my? Here, ek het lank gesukkel om my kar te kry. Nee, wag 'n bietjie. Gee my nog 'n kans. Ek is nog nie reg. Kan jy verstaan wat ek vir sê vanmôre? Dis 'n tyd dat die Here jy net jou tempen uittrek en sê Here, dan gaan ek nie. Wow, weggesê. Jy kyk hom flippies so, ons gaan op een môre sy weg. Wat vanmôre die woord van die Here. Jy kyk hom nog so, hy gaan op een môre so taal praat dat hy weg.
Ek is so ruk terug, toe loop ek iemand raak. Weet jy, ek weet nie of jy dit al gekry het nie. Jy het hierdie begeerte om hierdie man te kry om die Here aan te neem. Dat jy met hom praat en hom weier. Nee, ek is nog te jong, oom. Ek gaan nou nie, ek wil nog my lewe geniet, oom. Wie dat die naam voel, ek weet dis om te huil, as die man nie kan verstaan. Jy was nog jong soos hy. Maar dat 'n dag gekom het jy besluit en in die dag toe jy besluit het, ek neem die Here aan, toe sê so spyt, ek verwyk myself tot vandag toe. Omdat ek so oud geword het voor ek die Here aangeneem. Kan jy dit glo? Maar broer, dink jy ek wou die Here aanneem? Glad nie. Glad nie. Maar nou dat ek hom aangeneem het, nou dink ek, jy was nou stupid. Jou hele lewe gemors. Jy kon lank al in geluk en blydskap geleef het. Jy kon lank al klaar gemaak het met die wêreld. Mense is nog dom, nee. Maar vertel jy dit vir hom? Ou broer, hy bou al hierdie mure, hierdie skanse. Hoorie, verskom my, maar ek het nou 'n ander afspraak. Allerlei stories. Maar Jesus aanneem. Nee, hy wil nie. Dis jammer. Ouers moet in 'n karongeluk gedruk word. Ander ouers moet in die hospitaal lê. Ou broer, hulle is so gegips tot die nek, alles is so vasgemaak met drade. Net die oor draai as jy daar kom. Toegebandies van die kop af tot onder die voete. Dan praat jy met hom. Dan dink jy hy het nog 'n kans. Praat jy met hom, sê met broer, kyk hoe lyk jy? God is jou genadig, hy het jou nog 'n kans gegee. Hy het hy lippe kan nie eens roer nie, maak dit hy oor so. As jy my broer, jy beter die Here aanneem, jy kan nie nog 'n kans vat nie, wie sê vir jou, jy gaan nog 'n kans kry? Dan draai net hy oor so, maar jy weet dit beteken, nie nou nie, ek dink ek het nog 'n kans, ek dink ek gaan nog lank lewe. Môre, lê die klokkie, ting, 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 harend op die sisters, bring die hartmasjien, sjok hom so in daai toestand dat hy daar lê, om te kyk of hom nie kan, weg. Dis die mens, soos gras sê die Bybel. Vandag as hy daar, hy lyk so mooi, jy wind so oor op my, pragtig. Môre brand die son 'n bietjie hard. Verdor, hy word soms so geel. En oormôre ry iemand daar verby en gooi 'n vuurtjie. Daar brand alles weg. Daai ou mensie wat so baie van homself gedink het. So skrikkelike tyd wat ons in lewe, hoor. Ry jy om die hoek, boem, skiet hom, net daar in die kar, gaat hy, vat die kar, gewoon so maar daar op die teekbaar, gaat hom in die kar. Verskriklike tyd waar ons lewe. Mense kan nie sonder God wees nie. Jy kan nie. Weet jy, dis een oomblik. Ek het al vir julle van die poorte van die doderyk vertel, maar ek wil nie nou vanmôre daaroor praat. Maar dis een oomblik van hierdie lewe na die volgende ewige lewe. Hierdie is net 'n tydelike ou kassie, tydelike ou tentjie hierdie. Verweer al, gekrekel, party van hulle lyk al so, deur die weer gebak van die son en alles. En weet jy wat? Binne word die gees al nuwer en nuwer en nuwer. En die dag as hierdie tent afgebreek word, kan jy nie glo wat 'n mooi jonge gees staan daar en gaan die Here tegemoet nie. Prys God. Ek dink ons gaan almal 33 wees. Ek dink so. Prys die Here. Maar dit sal ons sien. Ons kyk nou in die spieël, ons weet nou nie lekker al hierdie goed is verstaan nie, maar eendag word die spieël weggevaai. Dan sien ons wel aangesig tot aangesig. So, Here, dis waarna ek verlang het ook op die aarde was, om hier by U te kan wees. Wonderlike tye wat vir ons voorlê. Prys die Here. Kom ons lees Jesaja 49:5. As jy kan 'n vrou haar suigling vergeet, dat sy haar nie ontferm oor die seun van haar skoot nie, of skoon hulle sou vergeet, nogtans sal ek jou nie vergeet nie. Kyk, ek het jou in die handpalms gegraveer, jou mure van gebed, kan jy maar daar skryf, is gedurig voor my. Wat 'n wonderlike skrif is hierdie net nie. Dat ek en jy vanmôre soos ons hier sit, is op God se handpalms ingegraveer. Kan jy dit glo? Elke keer as jy na sy hand kyk, dan sien jy jou naam, my naam, Piet se naam, Koos se naam, Sunny se naam. Elke keer, want is in sy handpalms ingegraveer. Dit kan nooit uitkom nie. Hier agter hierdie ring staan daar binne, whatever, 9 karat goud.
Dis ingegraveer, maar wie wat dit kan uitgehaal word? As hierdie ding in die vuur val, is dit weg. Maar dit wat in God se hand gegraveer is, kan ek en jy en niemand nooit uithaal nie. Hy sê op 'n ander plek, ek en jy, hy hou ons in die holte van sy hand en niemand sal jou ooit daar uitruk nie. Amen. Dis 'n nice goed dit. Prys die Here, man. Okay, waar is ons nou? Ons het dit nou gelees. Kom ons lees gou Jeremia 3 vers 1. As 'n man sy vrou verstoot en sy gaan van hom af weg en word 'n ander man sin, kan hy dan nog na haar teruggaan? Sal daardie land nie skandelik ontheilig word nie? En jy het met baie minnaars gehoreer en wil terugkom na my toe, spreek die Here. Wat sê die Here? Hy praat met Israel. En hy sê vir Israel, al het julle gehoreer weg van my af, al het julle oorspel gepleeg met die wêreld, al het julle gesondig, nogtans, as julle terugkom na my toe, sal ek julle nog 'n kans gee. Is dit ook nie God nie? En hier het Jesus Christus nog nie eens gekom nie. Dis Ou Testament. Wat net die vandag, met Christus wat vandag gekom het, vir jou en my gesterf het, was dit nie 'n wonderlike skrif hier om te weet? Maak nie saak wat jy gedoen het, en ek gedoen het vanmôre nie. Hy neem ons aan, net soos ons is. Hy sê, kom net soos jy is. Vanmôre wil ek vir u sê, kom net soos jy is. Maak nie saak wat jy gedoen het nie. Ek wil een ding sê vanmôre, net 'n gedagte kan jou en my in een oomblik hel toe vat. En vat ons ook hel toe, as ons dit nie bely nie. Daarvoor is die vergifnis van Jesus Christus se bloed. Onmiddellik is ek en jy hel toe oor 'n verkeerde gedagte. Maar dan God vir sy vergifnis. Totale vergifnis. Hy sê nie nee, want jy het nou bietjie te lank op daai gedagte, ek is jammer, daar is nou nie vergifnis vir jou vanmôre vir dit nie. Glad nie. Glad nie. Hy sê, hy wat na my toe kom, sal ek nooit wegwerk nie. Enige een kan vanmôre na hom toe kom. Maak nie saak wat hy gedoen het nie. Maak nie saak of hy nou nog in die kerk het verkeerde gedagte gehad het nie. Ek lees van 'n pastoor wat hy sê 12 verkeerde gedagtes gehad terwyl hy gepreek het. Waar die duiwel by hom gekom het, elke keer met 'n gedagte moes hom bestraf. Gaan, wyk jou Satan, gaan, wyk jou Satan. Maak jy in een diens. Waar bring dit jou en my? Dit was nie vir die groot predikers. Waar bring dit jou en my vanmôre? Hoeveel van ons sit nie met verkeerde gedagtes hier in hierdie kerk vanmôre nie? As jy nou moet sterf, is jy hel toe. Maar dan kom God met sy groot liefde en barmhartigheid. En hy sê, man, as jy net na my toe nader, dan sal ek dadelik na jou toe nader. Dan maar wonderlik die skrif net. Prys God. Ek wil iets anders te verduidelik. Ek kyk na daar by die huis. En soos dan net elke dag wat sy klomp sny brood, dan sit sy dit in 'n water en dan laat sy die goed sag word en dan gaan ek as ek maar sien, dan gaan sy uit, dan gooi sy die goed daar op die sement en nou kom sy terug. Dan kom die voëls van die bure af en die voëls, al die ouens wat hier naby die kerk bly, die voëls almal kom. Dan eet hulle van hierdie brood totdat hierdie brood klaar is. En die Here praat met my oor die ding en die Here sê vir my, kyk 'n bietjie mooi, ek wil jou iets leer. Ek sien as die suster uitgaan met die beker, voor sy uitgaan, dan sien jy al die voëls daar. Die oomblik as hy die deur oopmaak en sy kom uit met die beker, dan vlieg hulle almal om en hulle gaan sit op die drade en in die bome. En wag, sy het dit uitgooi en sy kom terug, sodra sy in die huis is en sy maak die deur toe, dan vlieg hulle almal af en dan kan eet hulle die brood. Die Here sê vir my, ek wil jou vanmôre iets leer. As jy na Susanet kyk, dan sal jy nou vanmôre dink, sy wil graag daar sit. En sy wil graag hê al die voëls moet op haar skoot sit, op haar skouer, op haar kop sit. Almal, sy wil lekker tussen hulle wees. Maar hierdie voëls verstaan nie haar hart nie. Hulle verstaan nie dat sy hulle geen skade wil aandoen nie. Hulle verstaan nie dat sy hulle nie wil vang en seermaak nie. Maar dat sy wil hê hulle moet gelukkig en bly wees. En die Here sê vir my, maar daar is 'n manier
mekaar kan verstaan. Sis Anet moet een van die voëls word. O Here, hoe gaan sis Anet dit reg kry om een van die voëls te word? Dit gaan definitief 'n maklike saak wees daai. En die Here sê dis al manier hoe die voëls haar hart gaan verstaan. En as sy soos hulle geword het, dan kan sy vlieg saam met hulle na hulle nesies toe, sy kan saam met hulle loop en eet, en nie een van hulle gaan weer wegvlieg van nie. Ek sê, Here, dit klink alles baie nice en baie maklik, maar daar is 'n manier wat sy net 'n voël kan word. En die Here sê, ek is in die hemel, en julle is op die aarde. En ek gee vir julle al hierdie goed. Ek sit elke dag vir julle brood uit, ek doen al hierdie goedes, maar as ek daar kom, dan vlug julle almal weg. En as ek weer weg, dan kom julle weer almal terug. Here sê elke dag, hy sê, ek het gewonder, hoe gaan ek hierdie plan oplos? Hoe gaan ek hierdie ding oplos? Want ek wil graag tussen julle wees. En dan was dit een manier. God moes uit die hemel uitkom. En hy moes aarde toe kom. En hy moes een van ons word. Amen. Op hierdie aarde kom loop. In Jesus Christus se vorm. As die seun van God. En die tyd wat Jesus op hierdie aarde was, het hy, al wat hy gedoen het, hy het die mens probeer oorreed, om te verstaan, dis wat sy hart is. Alles wat hy teenoor die mense gedoen het, dit is wat God elke dag teenoor jou en my doen. Jesus het net sienbaar geword. Hy het ons gelykenis en beeld aangeneem. En dit was van die begin af nie so gewees nie. God het gesê, maak die mens na sy beeld en sy gelykenis. Maar wie? God moes sy troon verlaat. Hy moes niks word nie. Hy moes alles opgee. Sy koningskap, alles moes hy opgee. En terug afkom aarde toe, as 'n mens, soos ek en jy, vuil vlees aantrek. En tussen ons loop. Want hoe anders sou ons ooit God se hart geken het, as hy dit nie vir ons vertel het nie. Hier is dit vandag, opgeskrywe. Sy hart, en alles wat hy gedoen het, terwyl hy op hierdie aarde was. Vir jou en my kom vertel, hoe graag wil hy gemeenskap met ons hê. Hoe graag wil hy in ons inkom. Hoe graag, kan jy verstaan wat ek vanmôre vir u sê? Amen. Ek dink vanmôre, as sis net so voel kom op, sou dit 'n baie nederige stap gewees het. Want sy wat 'n mens is, het afgegaan na voelse standaard. Maar ek wil vanmôre vir u sê, die nederigste van alles is hy wat God is, wat 'n mens kom word. Kan jy verstaan wat ek vanmôre vir u probeer sê? God is liefde. God het jou en my lief bo alles. Hy was bereid om af te kom. Alles te los. En hier op aarde, vasgespijker, geslaan, tussen hierdie voëls. En al wat hy wil kom doen het, hy wou net gehad dat hierdie voëls moet sy hart ken. En hierdie voëls, as ek het so kan stel vanmôre, het hom gevat en hom vasgespijker in 'n kruis. Hulle wou niks met hom te doen hê nie, en hulle wou nie sy hart ken. Hy wat ons gemaak het. Baie van ek en u is vanmôre. Ons dink, Here, nee, maar ek is dan te sleg. Here, ek het nou hierdie sonde weer gedoen. Ek het nou hierdie ding weer gedoen. Ek het nou hierdie, Here, u kan my nooit vergewe nie. Daar's nie 'n manier nie. Ek het hierdie goed gister bely. Ek het dit so waar vandag weer gedoen. Hoe kan nie my ooit vergewe? Dan kom God en hy sê, al wat ek en jy moet doen, is net opsteeg ons hande en sê, Here, wees my genadig. En dan kom genade, en genade doen dit alles. Christus kom en hy vertel vir ons die Vader se hart. Die Here kom. Die melaatse is daar. En ek kyk die melaatse so. En die melaatse sê, Here, as u wil, kan u my genees. En die Here kon net 'n woord spreek. Wil nie net by sy liefde van die Here vanmôre. God kan net 'n woord spreek oor hierdie melaatse en onmiddellik sal hy gesond wees. Maar weet jy wat doen die Here? Hy steek sy hand uit en hy raak die melaatse aan.
Die malaatse wat ek en jy myle ver weghardloop, want hy moet vir jou sê hy's malaats, en ons mag nie naby hulle kom nie, want ons steek aan, malaatsheid steek aan. Maar God se liefde is so groot, dat hy sy hand uitsteek, en hom aanraak, maak nie saak hoe hy ryk, van al die sere, en al die goedes wat aan hom is nie, daai dit se dokters was maar veeartse. Maak nie saak hoe hulle lyk nie, hoe hy ryk en alles nie, God steek sy hand uit, en hy raak hom aan, en hy genees hom. Net om vanmôre vir u te wys, hy kon 'n woord spreek, maar hy het soveel simpatie en empatie met jou en my, dat hy sy hand uitsteek en aan daai liggaam vat, wat so verrot is, en die arms afgeval het, en dalk nie meer 'n neus het, of wat ook al. Dis die liefde van God. Dis die liefde. Hulle vang 'n oorspelige vrou, die Jode, en hulle bring hierdie vrou, en hulle stap haar voor die Here, en hulle sê vir die Here, sy moet gestenig word, want dis ons wet, en dis die waarheid. God kon nie by dit verbykom nie. Maar wie wat? In sy goedheid en sy almag laat hy nie toe dat hulle eers dit kan doen. Hy draai om en hy sê die wysheid van God is daar. Hy draai om en hy sê, enige een van julle wat nie sonde het nie, gooi die eerste klip. En na rukkie, toe draai om en hy kyk, en is net hy en sy wat oorgedraai. Die ander het almal omgedraai en weggestap, want daar was nie een sonder sonde nie. En hy sê, dit is daar niemand wat jou veroordeel het nie. Sy sê, geen mens het my veroordeel nie, Here. Hy sê, wel ek veroordeel jou ook nie. Gaan en sondig nie. Is dit daarom nie God se grootheid nie? Weet jy, volgens die wet, en God het self die wet daar gestel, moes sy sterwe. Maar in sy groot genade wil hy dit nie eers hê nie. Hy werk op ander maniere, dat hierdie vrou tog gered kan word. Wonderlik hoe die Here werk. Die Here sit saam met die tollenaar. Hy gaan na Matteus toe. Matteus nooi hom na sy huis toe. Matteus, die Jode het hulle gehaat. Maar weet jy, hulle tussen dorpsgebiede gesit, en dan het hulle al hierdie geld gekollekteer, tol gekollekteer, dat hulle die helfte van die goed in hulle sakke gedruk, en die ander helfte was in die Romeinse regering toegegee. Daar was geen kontrole oor hierdie goed nie. Die Jode het hulle gehaat. Hierdie belastingvaarders, hulle het hulle gehaat, soos hulle vandag die belastingouers haat, wat hy van die mense. Dis net 'n ou wat in ongeregtigheid lewe, wat die reg haat. Ek wil dit sê vanmôre. En jy hoor wat ek sê. Dis net 'n ou wat met verkeerde goed besig is, wat gesag haat. Want anders hoef jy hom nie te vrees nie. Hy sê, vrees hulle. Jy wat verkeerd doen, en goed aanjaag en droog maak, dis wanneer 'n mens bang is vir gesag. Maar anderster is jy bly oor gesag, want jy weet, die gesag wat daar is, word uitgevoer en die reg word gehanteer. Verstaan? Ek dink aan hierdie belastinggawer. Terwyl die Here Jesus daar sit, kom die Fariseërs, as ons maar altyd hierdie ouens, en hulle sê vir die disippels van die Here, hoe kan hy wat sê, hy is 'n rabbi, hy is die meester, soos julle hom noem, hoe kan hy hier tussen die belastinggaders sit, mense wat ons haat, as hy 'n Jood is? Die Here hoor dit. En weet jy wat is Christus se antwoord? Dis vir my die wonderlikste openbaring van God se liefde aan enige mens. Weet jy wat sy antwoord? Hy sê, 'n geneesheer kom nie vir hulle wat gesond is nie. Hy kom vir hulle wat siek is. Weet jy wat? Hy sê, almal het gesondig, en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Ek wil vanmôre vir u sê, al is dit net 'n gedagte vanmôre, 'n verkeerde gedagte, het u vanmôre gesondig. Maak nie saak watter gedagte nie, al was die gedagte net 'n sekond lank, is dit genoeg om die hel toe te stuur vanmôre. Maar God is liefde. God in sy genade vanmôre is lief, en hy sê, ek het gekom as die geneesheer vir almal wat siek is. Maar weet jy wat doen die siek is? Hulle hardloop weg vir die geneesheer. Kan nie glo dat 'n siek mens weghardloop vir 'n geneesheer. Hy wat genesing nodig het, hy hardloop weg vir die plek waar hy genesing kan kry vanmôre. Ek glo hier is nie een vanmôre wat wil weghardloop vir Jesus, want hy vanmôre hier sy genade oor elke een wil uitgiet en sê,
Ek is liefde vanmôre. Julle moet my aanneem vanmôre. Want julle sal ek mag gee om kinders vir my maak. Ek is liefde. Is dit nie wonderlik? Net hierdie ou woordjie, liefde. Toe alles wanhoopig was, red die liefde my. Prys die Here. Ons lees Hebreërs 1, vers 1 en 2. Sien, nadat God baie keer en op baie maniere in die oudheid gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Sien. Ek wil hier mooi oplet. Ek gaan nie daaroor praat nie. Ek wil hier net hierso, dat het met my gepraat. Hy sê, nadat God baie keer en op baie maniere in die oudheid gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Sien. So met ander woorde, elke ou wat hier sit, vanmôre kan 'n woord van die Here afkry. Jy het nie 'n profeet nodig nie. Jy kan self by die Here hoor vanmôre. Dit is God se liefde, want ek en jy is kinders van hom. En hoe kan ek dan nou nie met my pa hoor nie? Hoor jy vanaand wat ek vanmôre wat ek vir u sê? Ek en jy kan vanmôre direk by die Here hoor. Profeet is net daar vir die ongehoorsaames wat nie by die Here wil hoor nie. Vers 2. Wat hy as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het. Baie nice. Gedurende die Eerste Wêreldoorlog was daar 'n vroutjie en sy het haar hart vir die Here gegee, met 'n prediker wat diens gehou het en die Here aangeneem. Maar na rukkie toe gaan sy weg Parys toe en sy word 'n verpleegster in Parys. En sy het nie kerk toe gegaan nie en sy het teruggeval. En sy het so ver teruggeval dat sy eintlik heeltemal terug in die wêreld gegaan het. Maar op 'n dag toe hoor sy dat daar word dienste gehou. En sy dog, sy gaan maar net diens toe. En toe sy in die diens kom, toe sien sy maar hier is hierdie selfde prediker wat daai dag vir haar gepreek het. En sy dog maar sy gaan hom 'n piece of haar mind gee, soos die Engelsman dit nou sê. 'n steek in sy hart gee. En sy wag tot na die diens en sy gaan na hom toe en hy is baie bly om haar te sien. En hy skud haar hand en hy vra vir haar, hoe gaan dit? Sy sê, o, wonderlik, ek wil net vir jou sê, nou dat ek terug is in die wêreld, nou is ek gelukkig sonder God. Wie sy antwoord was vir my so mooi. Hy sê, maar weet jy hoe ongelukkig is God sonder jou in die hemel? Ek wil vanmôre vir u sê, u mag jouself dalk voel vanmôre verwyderd van die Here af. Weg van die Here af. Wil ek vanmôre vir u sê, God wil u in die hemel hê. Want dis wat hom gelukkig maak. En dis wat hom gelukkig maak. 'n verhouding tussen u en die Vader. Nie wonderlik nie, as ons net vanmôre kan besef, dis wat ek en jy nodig het. Ons het God bo alles nodig. Twee dinge wat die Here kom doen het op die aarde. Eerste is die sien Jesus Christus gestuur om te kom regmaak en herstel wat nie reg is. En die tweede ding, het die Heilige Gees gestuur aarde toe. Die Heilige Gees het gekom in ons in te kom om ons krag te gee om oor die sonde te heers. Jy moet mooi luister. Eerste, Christus op die kruis gesterf. En tweedens, stuur hy die Heilige Gees sodat ons hom kan innooi en hy ons help krag gee om oor die sonde te heers. Want sonder die Heilige Gees kan ek en jy nie oor sondes heers nie. Handelinge 1 sê so mooi, hy sê gaan wag in die bokamer totdat jy krag ontvang het die Hoogste. Krag om wat te doen? Krag om getuies te wees, maar ook krag om versoekinge te weerstaan. En daarom sê hy daarna, hy sê, geen versoeking is groter as die uitkoms wat ek vir jou gegee het. Wat is die uitkoms? Die Heilige Gees wat nou in jou en my woon, wat kan sê nee vir sonde. Wonderlik hoe God dit werk. 'n vriend van my het op 'n dag het hom beroof, druk hulle pistool teen sy kop. Sy werksplek. En toe sê hulle vir hom, hy is 'n gelowige. Sê hulle vir hom, waar is die geld?
En toe gaan deur sy kop, hulle weet nie waar is die geld nie. Hy kan sê daar is die geld nie. Maar wie dink jy in daai oomblik, as hulle hom nou moet skiet, en hy het gelieg, is hy reg uit hel toe. En toe sê hy, die kluis is daar, agter daai deur, toe maak hy die deur op en toe haal hulle al die geld in die kluis uit. Toe vat hulle in elk geval alles, en hulle is wegvoer. Dan God hulle het hom nie geskiet nie. Oor vanmôre wat ek vir u sê, eerlikheid, as ek net vanmôre eerlikheid wil vat, ek wil niks anders sondes vat vanmôre nie, net eerlikheid, vanmôre vat. Eerlikheid is, as ek te min oor iets sê, en terughou, maak dit my 'n leienaar. As ek te veel oor 'n ding sê, maak dit my 'n leienaar. As ek niks oor 'n ding sê nie, is ek ook 'n leienaar. Sê nie, ek bly liewer so stil en niks sê. Dit maak jou ook 'n leienaar. Ek dink, as hulle by jou huis en my huis moet inbreek, en sou ons nou 'n kluis in ons huis hê, vanmôre, ondersoek jouself. En hulle druk die pistool in jou kop, sê vir jou, waar is die kluis? Hulle weet nie waar is die kluis nie. Jy kan maklik sê, ja, ek het nie 'n kluis nie. Jy kan dit daarna wil regverdig en sê, ja wel, maar dit is ons my geld, ek het gewerk daarvoor. Ek glo nie die Here sal my kwaadlik neem nie, want nou is hulle weg sonder die geld. Hoor wat ek hier sê, dis 'n leuen. Het jy al probeer om eerlik te wees? Het jy al uitgevind hoe moeilik is dit? Kyk, vir my is dit makliker as vir julle, want ek is in die pastorie en ek leef nie die lewe wat u leef daar buite nie. Jy het elke dag met goeders te doen, elke dag met beproewinge en toetse te doen. Dit nie dat dit u regverdig om te lieg of oneerlik te wees nie. Maar hoor wat ek sê vanmôre, u kan vir my sê, ja, maar jy praat maklik, maar jy bly in die pastorie, wat se toetse kan jy nou kry? Nou, los my, ek wil vanmôre vir u vra. By u werksplek, het jy al probeer om eerlik te wees? Dalk het jy dit vir 'n dag reg gekry, dalk vir 2 dae, dalk vir 'n week, dalk vir 2 weke, het jy dit al vir 'n jaar reg gekry? As jy dit nie reg gekry het, is jy op pad hel toe vanmôre. En daar is net een manier om by dit verby te kom. Dis vanmôre te sê, God is liefde. En as ek vanmôre na hom toe draai, weet ek gaan nie hel toe nie. As ek vanmôre net erken, dis die grootste stap, is om te erken. Ou broer, dink jy ou wil erken? As 'n alkoholist erken, onmiddellik kom daar genesing voor. Maar baie ons wil nie erken nie. Ek het al ouens gesien, ou broer, hoogmoedig, as hy dit net wil erken. Maar hy wil dit nie erken nie. Sal allerhande goed sê rondom dit en oor dit. Maar broer, om dit te erken, dis die moeilikste. Dis die moeilikste. Dit maak dit moeilik om soldate van die kruis te wees. Dit maak dit moeilik om 'n sak aan te dra. Maar weet jy wat doen 'n sak? Dit bring hoogmoed by jou. Onmiddellik die oomblik as jy hom aantrek. Dit maak jou hoogmoedig teenoor die ander ouens wat in die kerk is. Baie toetse. Jy dink kyk hierdie ouens wat sakke aan het. Hulle gaan die grootste toetse in die gemeente. Hier lyk maar net soos jy altyd gelyk het. Wat trek jy sakke? En kyk wat die toetsies kom nou op die pad. Goed wat jy eergister niks mee te doen gehad het nie, wat jy nie eens van geweet het. Ek wil die vra, bid vir die ouens vir die sakke aan het. Dat hulle nie sneeuwel nie. Vra jy mooi. Dis 'n toetsie vir hoogmoed. Dis 'n toetsie vir rebellie. Dis 'n toetsie vir allerlei goed hierdie sak. Want hy bepaal wie jy is. Glo my vanmôre. Hy bepaal wie jy is. Ek wil hierdie vraag vra. Wie kan God kwaadlik neem as iemand die evangelie vandag hoor, maar nog steeds hel toe gaan in die toekoms? 1 Timoteus 2 vers 4 sê, God wil dat almal gered wees. Johannes 5 vers 40 sê, in my woorde, julle wil nie na my toe kom nie, om die ewige lewe te kry. Want Johannes 5 sê baie mooi, in hom is daar lewe.
as ek en jou aanneem vanmôre. Daar was 'n sien, of 'n professor by Oxford Universiteit in Engeland. En hierdie ou het 4 seuns, groot seuns gehad. En hierdie seuns was baie naby aan mekaar. En hulle was almal besig om te studeer by dieselfde universiteit waar die pa professor was. Maak dit moeilik. Maar hierdie professor was 'n geredde gelowige man, sy hele huisgesin. En hulle het elke dag saam gebid, huisgodsdiens gehou. Maar die jongste ouetjie in die familie, hy was die probleem. Hy was die swart skaap, as ek dit vanmôre so kan sê, soos baie ouens nou van hulle self gesê het in die kerk. Ek is die swart skaap van die familie gewees. Hy was die swart skaap. Maar hy het geweet, hulle begin daai tyd met huisgodsdiens, dan maak hy 'n dak net voor die tyd. En dan wag hy tot hy dink, wel okay, hulle behoort nou al klaar gebid te wees en klaar, dan kom hy terug huis toe. Maar een môre, toe kom hy terug, dis hulle nog nie klaar nie. En toe hy so in die huis inkom, toe hoor hy sy ma's besig om te bid. En hy dog maar laat hy net bietjie hoor wat bid hulle. En terwyl hy so luister, toe hoor hy sy ma's besig om oor hom te bid. En sy ma sê vir die Here, Here, daardie 4de seun van my, hy wil net speel en geld mors en uitgee. En hy wil net sy lewe geniet. Ag, wil hy tog nie maar net sy siel red nie. En onmiddellik is hierdie ou kwaad en hy vat stryd met sy ma. En hy dink by homself, maar hoekom bid sy nie vir die ander 3 seuns nie? Hoekom wil sy vir hom bid? En daar is hy kwaad. En hy hardloop op kamer toe en hy gaan pak sy goed. En hy skryf 'n brief en 'n nota daar. En hy sê, ek wil nie meer julle kind wees nie, en ek sien julle wil ook nie, ek moet meer julle kind wees nie. En hy vat geld uit sy pa se kluis uit, en daar is hy wegvoer. En hy gaan bly in 'n groot hotel, en het baie geld gevat by pa toe hy weg is by die huis. En hy bly vir 'n ruk, en hy sê, nee, hierdie geld van hom gaan gou klaar raak. En hy trek by 'n vriend van hom, wat saam op skool was saam met hom, trek by hom by die huis in. En die vriend sê vir hom, luister, jy kan nie te lank hier bly nie. Want, al is jy my vriend, jou pa is nog my professor. En as hy gaan uitvind, jy bly hier by my, dan gaan hy baie ongelukkig wees. So, ek wil niks tussen jou pa en my nie. So kry vir jou aan 'n plek. Hy gaan toe en hy trek in 'n goedkoop hotelletjie in, met daar om die hoekie is. En hy bly nou nog 'n ruk daar. Maar uiteindelik is die geld op, as hy meer geld. En hy dink so by homself, hy sal moet terug gaan huis toe. Anders gaan hy dood gaan van die honger. Nou al 'n dag verby, 2 dae verby. Hy sal moet huis toe. En hy dog, nee, maar hy kan nie hierdie dag gaan nie, want die verleentheid gaan so groot wees as hy hierdie dag by sy huis moet uitkom. Hy dog, alright, ek sal vernagtig. Dit is almal slaap. Daardie aand kom hy. En daar is altyd 'n venster oop. Laat die aand loop by om die huis, ek voel in al die vensters is toe, en ek kan nie in die huis inkom. En ek dink jouself, maar hoe gaan ek nou maak? En hy kom by die voordeur, en hy dog, wel laat hy maar net draai. En hy vat die voordeur en draai en hy voel maar die voordeur is oop. En hy stoot die deur oop en hy kan sy geluk nie glo, dat die huis se voordeur oop is. En hy sleep stilletjies in, hy maak die deur toe, en hy sê op in die trappe op na sy kamer toe, en hy kom in sy kamer en hy dog, toe die deur so oopmaak, dog niemand het nog gesien of gehoor nie, en hy maak die deur so agter hom toe. En hy sê die lig, en by die lig aan sit, toe kyk hy en hy sê, hy sit sy pa, in die stoel, reg voor die deur, en kyk vir hom. En hy dog, maar hy is so gevries, hy het nie gedink hy gaan sy pa daar kry nie. Dat die eerste ding wat hy kan dink is om te sê, hierdie huis is daar maar roekeloos, die voordeur is alles is oopgelos. En sy pa haal sy bril so af, en hy sê vir hom, my seun, van die dag wat jy uit hierdie huis uit is, tot vandag toe, het ons nog nooit die voordeur gesluit. En jy was nou meer as 'n jaar lank al weg, maar nog nooit was die voordeur gesluit nie. Hy was nog altyd oop. Die dag as jy besluit om terug te kom. Jesus Christus kom aarde toe. Hy sterf op die kruis. Hy staan op. Hy vaar terug hemel toe. Toe hy uitgaan uit die hemel uit, op pad aarde toe, sê die Psalm is mooi. Hy sê, hef op julle hoofde, oop poorte, en laat die erekoning uitgaan. En daar gaan Jesus uit.
En die hemelse poorte word oopgemaak en hy kom aarde toe. Maar op 'n dag, toe keer hy terug, hemel toe. Maar hy het nog nooit die deur toegemaak. En vanmôre is daardie deur oop vir jou en my. Want God is liefde. En vanmôre, net soos wat daardie kind gekom het, en na 'n jaar, meer as 'n jaar, mense sal dink 'n week, 'n maand, 2 maande dalk. Maar meer as 'n jaar. En die deur is nog altyd oop. Dit wys vir my dat hierdie ou professor hy sien baie lief gehad en verwag het dat hy gaan terugkom. Want as 'n mens bid, het jy tog 'n verwagting dat die Here jou gaan antwoord. Want hy sê tog, vra vir jou sal gegee word. Maar weet jy, net so, die dag toe Jesus in die hemel ingestap en hulle wil die deure toemaak, die sê hy, nou bly die deure oop. Want hulle wat daaronder is, moet nog almal huis toe kom. En die Bybel sê vir my dat Christus intree by die Vader. Jou en my. Amen. Op hierdie oomblik bid ek vir jou en my. Soos wat daardie pa gebid het vir sy seun om huis toe te kom. So bid die Here vanmôre. Jesus, so bid hy na die Vader toe. En hy sê, hou die deure net nog 'n rukkie oop. Hulle kom. Hulle is op pad. Hulle gaan een van die dag, enige oomblik, gaan hulle dalk hier instap en inkom. En God sê vanmôre vir sy kerk. Dalk het jy tot vanmôre toe gedink en 'n misverstand. Die sonde wat jy gedoen het. Dalk dit wat jy gedink het en gesê het. Sê God vanmôre vir jou, die deur is nog altyd oop. As jy net vanmôre wil inkom. As jy net vanmôre aan die deur wil vat, sal jy agterkom. Hy is nie toe nie. Hy is oop. En weet jy wat is daardie deur vanmôre? Die deur van vergifnis. Al het jy teruggeval. Al het jy wegbeweeg van die Here af. Want ons doen dit baie. Al het jy wegbeweeg van die Here af vanmôre. Wil God vanmôre in hierdie plek sê, kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is. En ek sal julle rus gee. Ek wil die vraag vanmôre. Wie is die eerste een wat sy aanbod wil aanvaar? En opstaan en sê, God is liefde. En ek is jammer. Ek het die misverstand. Dankie vir die vergifnis vanmôre. Dankie dat ek vanmôre weet die Heilige Gees is hier in my. En dis die Heilige Gees wat my help vanmôre om op te staan en te erken dat U ook vir my mag gegee het vanmôre om op te staan en 'n kind van U te wees. Is daar nog iemand? U wat al lanklaas gekniel het voor die Vader. Lanklaas met hom gepraat het. Lanklaas die Bybel gelees het. Lanklaas gebid het. Wil jy nie maar vanmôre vir die Here sê, liefde red my. Toe alles vir my wanhoopig was. Dalk jy jou werk verloor. Dalk is jy in vreeslike finansiële probleme vanmôre. Moeilikheid. Sing saam met ons hierdie lied. Liefde red my. Toe alles wanhoopig was. Toe ek wou moed opgee. Toe ek nie voel ek wil langer meer aangaan nie. Toe kom liefde. En liefde se naam is Jesus vanmôre. En liefde red my. Kom ons sing. Kom maak net jou gebed vanmôre met die Here. Sê Here, die liefde red my vanmôre. Ek wil oorgee, maar vanmôre gee ek oor aan U. Nie meer my wil nie, maar U wil in my lewe. Kom ons sing. Red my. Yeah.
ons kan net vanmôre sê, God is liefde. Dankie Here dat ons weet, U is liefde. U het die wêreld so lief gehad. Die wêreld, beteken die wêreld ongeredde mense. Almal ongered. U stuur U Seun Jesus Christus. En die liefde het ons kom red. Ek wil dankie sê Vader vir die Seun Jesus Christus. Dankie dat U gekom het. Dankie dat U op hierdie aarde geloop het. Dankie dat U leeg geword het. Sodat ons kan vol word van U. Ons dankie daarvoor in die naam van Jesus. Ek wil bid, Vader, tot hier toe vanmôre, elke een het sy eie gebed wat hy gebid het. Elke een het sy eie probleem en sy eie gedagtes en sy eie omstandighede. Niemand sin is dieselfde hier in hierdie môre. Maar hierdie paar woordjies, liefde red vir my. Toe ek wil opgee, alles wanhoopig is, toe kom jy in die red my. Dankie vanmôre dat jy hand uitgesteek het na elkeen toe in hierdie plek. En dat die liefde ons weer eens kom red het vanmôre. Ek dank U, Here, ons is jammer wat ons tot vanmôre toe gedoen het. Wat in U oë nie reg was en wat U hartseer gemaak het. Maar Here, ek weet vanmôre U het 'n groot boek in die hemel. Mense is reg. O, dankie vanmôre dat liefde alles uitvee uit daai groot boek. Dankie dat daardie boek skoon is. Want U bloed Jesus het dit vir ons gedoen. Al die eer en lof kom U toe. Dankie vir die totale vergifnis. Dat ons hier kan uitstap, nuwe mense, skoon gewas, gereinig in die bloed van die lam. Prys U naam, ons eer U daarvoor.